Dit is voorwaar voorreg om weer vanmôre saam met jou stil te word met God se woord. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre ons 110ste oggend in die Nuwe Testament reeks. En vanmôre wil ek vir jou vra, wie dien jy? Ons is in Romeine, vanmôre hoofstuk 1 vers 1. Hierdie teks, hierdie brief kom van Paulus en dan sê hy, ek is 'n dienskneg van Jesus Christus. Die woord dienaar of dienskneg is doulos, wat slaaf beteken. Eksodus 21 vers 2 werp lig op wat dit beteken. In Israel moes 'n slaaf slegs 6 jaar dien voordat hy vrygelaat is. As hy egter aan die einde van 6 jaar gesê het, ek hou daarvan hier, ek wil 'n slaaf word, sou die meester 'n spyker deur sy regteroor slaan en 'n oorbel daarin sit, wat aandui dat hy 'n doulos is, 'n slaaf uit eie keuse. Dit is 'n wyse besluit om jouself ten volle aan die Here as sy slaaf oor te gee, want hy sorg uitstekend vir diegene wat aan hom toegewy is. Hulle lewens is gevul met doel en fokus en hulle hart met vrede en vreugde. Miskien sê jy, ek is my eie man, kaptein van my eie bestemming, meester van my eie lot, ek dien niemand nie. Maar die werklikheid sê anders. Almal sal iemand dien. Bob Dylan was reg. Dit mag die duiwel wees of dit mag die Here wees, maar jy gaan iemand moet dien. En Paulus het inderdaad 'n wyse besluit geneem om te kies om die Here te dien. In hierdie dag kies ons opnuut en ons sê, Here, dankie dat U koning van ons hart en koning van ons lewe is. Môre kuier ons verder. Die Here seën jou. Amen.